Liewe papa en mama, is jou op soek na 'n tweede tuiste vir jou kosbaarste wanneer jy moet gaan werk? By Trippe, Trappe, Trone, Kleuterskool, Peter en Baba-Sentrum neem ons kleuters in vanaf 3 maande oud. Ons kinders kuier dan hier tot in hul graad R jaar waarna hulle direk na die laerskoolse graad 1 klas gaan. Ons skool bestaan reeds 20 jaar en is 'n bewys van ons wenresep. Hier leer ons ons kinders van Christelike waardes, respek, liefde en selfvertroue, sodat hulle eendag die wêreld kan binnestap. Waarom moet u Trippe, Trappe, Trone kies vir u kind? 25 opgeleide onderwysers, 2 groot persele, baie ruimte en grasperke, opvoedkundige hulpmiddels en ruim klasse, talle opvoedkundige aktiwiteite om van te kies, CCTV-kameras wat 24 uur lank oral kyk, goedgekeurde departement van gesondheid en sosiale ontwikkeling, 2-talig, veilige omgewing, ons eienaar beskik oor 'n BA/HSC-graad in kindersielkunde. Ons kleuters presteer in die laerskool. Kies reg die eerste keer. Jy kan ons kontak op 011